Ons is Bloumoord, die rock and roll band van die East Rand. Ons is hier om dinge op te kom ry of ons try skateboard ry. Ek kan nie skateboard ry nie. Van hierdie ouens ry skateboard. Ek sit teen lag hoe hulle val. Maar dis net lekker. Ons like om hier te chill. Survive. Buite die musiek is dit ietsie wat my mind free is. Ek net hoe so baie skateboard. Die skateboard ding kom in van wegbreek van al die gebraas en wat ons gemaak en dan kom ons net hierso relax 'n bietjie en dan is ons weer terug back to the office en maak musiek. Sê vir my. Hey, yeah. Ons het altyd cool gekyk, documentaries van almal af. Soos Crazy Bass en toe hulle kyk ons oor die een Johannes Kerkorrel documentary waar hy ou geskree het soos nadat hy dood was of iets, dat hy Bloumoord skree, toe kyk ons net so mekaar. Van okay, nee, ons weet hierdie is die naam. Dit gaan werk. Ons het begin in 'n kamer in Boksburg en ons ken ons, ek en Pedro was actually saam op in dieselfde skool gewees. Sonder dat hulle dit weet. Ja. Ek en Renier ken mekaar al vir baie lank en ons het geweet hy kan gitaar speel. So dit was inevitable dat hy die band moes join. Dit het net gewerk. Ons love nog net altyd musiek. Dis ons ding, musiek van kleins af. Ons ouers het altyd vir ons musiek gespeel as ons slaap, as ons wakker word, as ons bad. Ons het net Altyd musiek, musiek musiek, geluister, musiek ja. van die begin af tot die einde toe. Ons het al 'n single uit by die naam van Hy Jy. Hierdie ouens lyk like sexy op dit, ons almal lyk like sexy op dit. Dis lekker. En daar's baie nuwe tunes wat kom. Ons is baie excited. Beklei julle ooit? Natuurlik. Ons Veral as ons drie broers. Ja, kyk jy, ons kan mekaar en ons kan met mekaar stry, maar ons het ook baie meer as dit, is ons baie lief vir mekaar en dit is waar al die emosies in een pot gegooi word en dit die magic potion kom daar uit en dit is waar die greatness vandaan kom. Dis waar die cool musiek vandaan kom. Dis al waar dit gaan. Wel, soos julle kan sien, ons like cool klere aantrek. Fashion is vir ons baie belangrik en hoe ons lyk. Ons vat 'n uur en 'n half om klaar te maak in die oggend. Dit is altyd waar. Ek het 'n bottel cream in my tas. As ons iets doen, dan sê ek altyd vir hulle, ouens, smeer cream op julle elmboë asseblief. Sit bietjie lippies aan. En dis belangrik. Finesse. Jy moet finesse hê. Ons is besig om ons eie alkohol te brew in ons laboratory met ons white coats en ons potions en iets gaan gebeur in die volgende kort rukkie en ons is baie excited dat almal 'n proe hê van ons love potion. Gaan lekker wees. Follow Bloumoord op Instagram @bloumoord. Ons baie lief vir julle. Mag die son skyn op julle wasgoed.